In die volle daglig met al die ander klanke en stemme om hom, sal 'n kou voeltjie in hom, nie die liedjie leer sing wat sy meester hom graag wil leer nie. Hy onthou dalk 'n greepie hier en vange trilling daar, maar die klanke wat hy voorbring, word nooit 'n samehangende herkenbare wysie nie. Dan gooi die meester die hok toe en sit die voeltjie waar hy na die een liedjie kan luister wat hy moet leer. Daar in die donkerte probeer hy dan herhaaldelik om die liedjie te sing totdat hy die wysie noot vas sing dan eers kan die voeltjie uit die donkerte gebring word uiteindelik in staat om sy liedjie in die daglig te sing dit is ook hoe die Here met sy kinders te werk gaan daar is 'n lied wat ons by hom moet leer sing wanneer 'n mens dit in die nagdonkerte van teespoed geleer sing het kan jy dit altyd in tye van voorspoed herhaal Let op die volgende feit. Die een wat die voetjie die donkerte indra, is sy meester. Dit is maklik om te verstaan dat Satan pyn veroorsaak, maar kan dit wees dat God self die gevolge deur die vier dope van die lewe lei? Dat hy te midde van die gevolglike verwarring en seer kry inderdaad betrokke is? Kan jy aan enige voorbeelde uit die Bybel dink waar die Here dit sou beweer het? dat meesbe beproewings deurmaak met die wete dat dit daardie Bybelfiguur of Bybelfigure pyn sou besorg. Watter nuwe lewensliedere wou die Here hulle sodoende leer sing. Bestudier hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 16 Julie. Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Saam met Christus in die Smeltkroes. En ons is hierdie week by les 3, soos 'n foel in 'n kou. En ons les vir vandag vir Sondag 10 Julie is die doodloopstraat na die beloofde land. Ons gehete teksvers vir hierdie week is in 1 Petrus 1 vers 6 in die Nuwe Lewende Vertaling lees dit soos volg. Hieroor kan jy baie bly wees almoed die baie beproewings jy vir 'n rukkie laat swaar kry 1 Petrus 1 vers 6 Ek lees weer Hieroor kan jy baie bly wees almoed die baie beproewings jy vir 'n rukkie laat swaar kry 1 Petrus 1 vers 6 Nuwe Lewende Vertaling Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie dankie vir 'n nuwe week se les waar ons weer meer van U kan leer en U karakter Hemelse Vader, ons bid asb lief dat U hierdie boodskap op ons harte sal skryf vir dit vir ons duidelik sal maak dat ons dit ook kan uitleef in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asb die duimskopknop en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asb hierdie met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asb die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking van ons uh hierdie week se les vir vandag se lessie. Ehm um, baie dankie dat julle saam met ons inskakel. Ook baie dankie aan elkeen wat die duimsuiknopie druk sodat ons hierdie beskikbaar kan maak vir meer mense. Ons les vir vandag is Sondag 10 Julie, deur dit doodloop straat na die beloofde land. En ons lees in Eksodus 14 vers 10. Toe die Farao naderkom, sien die Israeliete skielik dat die Egiptenaars sit hulle agterna. Helaat baie bang geword en benoud na die Here aangeroep. Dis Jesu 14 vers 10, die Nuwe Afrikaanse Bybel. Nou baie van ons is al mislei of om die bos gelei. Dalk het dit met ons daaglikse skedules gemors of ehm dalk is ons in die hoek gedrywe. En baie keer is hierdie 'n aangename misleidings wat baie keer miskien loop op 'n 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 verrassingspartytjie. Maar ander kere kan hierdie Om die bosleierery 'n nare ondervinding te wees, dit kan erg ontstellend wees. Soms as jy geboelie, dalk is daar 'n kollega wat jy ingedoen het. Ons lees in die lesie vandat die Israeliete uit Egipte land opgetrek het. Sien die Bybel vir ons in Eksodus 13 vers 21. Die Here het bedags met 'n wolkkolom voor hulle uitgegaan om vir hulle die pad te wys en snags met 'n vuurkolom om vir hulle lig te verskaf sodat hulle dag en nag kon trek. So hierdie pad na die beloofde land was deur God self gelei geweest. Maar dit wil voorkom dat hierdie eerste stille plek op pad na die beloofde land toe wat God self hulle ingelei het, dat dit uitloop op 'n doodloopstraat. Kom ons lees hierdie doodloopstraat wat daar gebeur het wat beskryf is in Eksodus hoofstuk 14. Ekšures 14:1 vers 1. Toe het die Here met Moses gespreek en gesê: Sê aan die kinders van Israel dat hulle moet omdraai en laer opslaan voor Pi Hagirot tussen Migdol en die see Regoor Bal Sefon. Moet julle laer opslaan by die see. Dan sal Farao van die kinders van Israel sê: Hulle is verdwaal in die land, die woestyn het hulle ingesluit en ek sal Farao se hart verhard dat hy hulle agtervolg en ek wil my aan Farao en sy hele leermag verheerlik en die Egiptenaarse sal weet dat ek die Here is en hulle het so gedoen toe die koning van Egipte berig ontvang dat die volk gevlug het het die hart van Farao en van sy dienaars toe onder die volk verander en hulle sê wat het ons nou gedoen dat ons Israel laat trek het sodat hulle ons nie meer dien nie daarop het hy sy stryd waars ingespan met sy manskappe skiel saam met hom geneem. En hy het 600 man uitgesoeke strydwaans geneem en al die ander strydwaans van Egipte en die beste vegsmanne op elkeen daarvan. En die Here het die hart van Farao, die koning van Egipte, verhard sodat die kinders van Israel, sodat hy die kinders van Israel agtervolg het, maar die kinders van Israel het deur 'n hoë hand getrek. En die Egiptenaars het hulle agtervolg Al farao se perde en strydwaanse ruiters en leermag en hulle ingehaal terwyl hulle in die laar gestaan het by die see by Pi Hagirot voorbal Sefon. Toe farao naby kom, sla aan die kinders van Israel hulle oop en kyk daar trek die Egiptenaars hulle agteraan. En hulle het baie bang geword. Daarop het die kinders van Israel tot die Here geroep. En hulle het vir Moses gesê: "Het u Omdat daar in Egipte glad geen grafte is nie, ons saamgeneem om in die woestyn te sterwe. Wat het u ons nou aangedoen dat u ons uit Egipte land uitgelei het? Is dit nie die woord wat ons aan u in Egipte gesê het nie? Laat ons met rus dat ons Egipternaars kan dien, want dit is beter vir ons om die Egipternaars te dien as om in die woestyn te sterwe. Maar Moses het aan die volk gesê: "Wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing van die Here." wat hy vandag vir julle sal bewerk want soos julle die Egiptenaars vandag sien soos uh, uh, sal julle hulle nie weer sien nie in ewigheid nie die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees toe vra die Here vir Moses wat roep jy na nou my sê aan die kinders van Israel dat hulle moet weggtrek en jy hef jou staf op en steek jou hand uit oor die see en kloof dit sodat die kinders van Israel dwars deur die see op die droëgrond kan trek En ek kyk, ek sal die harts van die Egiptenaars verhard, sodat hulle agter hulle aangaan. En ek wil my verheerlik aan Farao en sy hele leermag, aan sy strydwaens en aan sy ruiters. En die Egiptenaar sal weet dat ek die Here is, as ek my heerlikheid aan Farao aan die strydwaens en aan sy ruiters wys. En die engel van God het voor die leer van Israel uitgetrek het, het daar weggegaan agter hulle aan en die wolkkolom het ook voor hulle weggetrek en agter hulle gaan staan. So het dit dan tussen die leer van die Egiptenaars en die leer van Israel ingekom. En die wolk was daar met die duisternis en dit het die nag verlig sodat die ene nie naby die ander gekom het die hele nag deur nie. Toe steek Moses se hand oor die see uit en die Here het deur 'n sterk ooste wind die see laat wegvloei die hele nag deur en die see droog gemaak en die waters is gekloof en die kinders van Israel het midde in die see getrek op droëgrond en die waters was vir hulle 'n muur aan hulle regter en aan hulle linkerkant toe die egipsaane hulle, ge, ge, hulle gejaag en agter hulle aangetrek al farao se perde sy strydwagens en sy ruiters die see in en die uh, en in die môre waak hier die Here in die vuur en wil kolom op die leer van die Egiptenaars afgekyk en die leer van die Egiptenaars in verwarring gebring. En hy het die wil, die wiele van die strydwaans laat insak en hulle met moeite laat voortgaan. Toe sê die Egiptenaars, laat ons van Israel af wegvlug want die Here stry vir hulle teen die Egiptenaars. Daarop sê die Here vir Moses, steek jou hand uit oor die see dat die waters kan terugvloei oor die Egiptenaars en hulle strydwaans en oor hulle ruiters. En Moses het sy hand oor die see uitgesteek en die see het teendagbreek en sy uh uh bedding teruggevloei en die Egiptenaars het dit tegemoet gevlug. So het die Here dan die Egiptenaars binne-in die see gestort. En toe die water terugvloei het hulle die strydwaens en die ruiters van Farao se hele leermag wat agter hulle die see ingetrek het oordeek. Geen een van hulle het oorgebly nie. Maar die kinders van Israel het binne in die see op die droëgrond getrek en die waters was vir hulle 'n muur aan hulle regter en aan hulle linkerkant. Ehm um, ek sien hy's net gegaan tot vers 30 hierso. Ek gaan vir julle lees vanaf vers 30 vir 'n of ander rede het hy net tot by vers 30 gegaan. Daars, um, ek sê julle. Ehm wat dit gee daarby kom. So het die Here Israel dan die dag uit die hand van die Egiptenaars verlos en Israel het die Egiptenaars dood gesien aan die kant van die see. Ook het Israel die magtige daad gesien wat die Here aan die Egiptenaars verrig het. Toe het die volk die Here gevrees en geglo in die Here en aan Moses, sy knegt. So die vraag is nou waarom het God die volk gebring tot by hierdie punt? En ons gaan nou kyk na die antwoorde. So om God te volg baie duidelik is nie 'n waarborg dat ons 'n sorgvrye bestaan gaan lewe nie. Die weeg van geregtigheid gaan deur plekke van toetso van van 'n van 'n van van 'n vuurproef. Die vraag is nou net, hoe weet 'n mens egter te midde van hierdie swaar kry of jy steeds die Here volg? In sulke tye is die deurslaggewende faktor nie noodwendig die afwesigheid van pyn en beproewings nie. Met ander woorde Hoekom het ons hier pyn en beproewings gehad? Dit sê nie noodwendig dat ons nie op die weg van die Here is nie. Nee, die geheim hier is 'n ontvanklikheid vir die God se plan, 'n breedwilligheid om jou hart en verstand voortdurend aan hom te onderwerp. Hier word 'n vraag gevra. Dit sê watter les het die Israeliete uit die ervaring geleer? En ons het die antwoord in die heel laaste vers gesien, vers 31. Maar voordat ons weer vers 31 lees en sien hoekom die Here hierdie les vir hulle geleer het. Wat was die doel daarvan geweest? Kyk eens wat was hulle houding geweest voordat hierdie gebeur het? Voor hierdie verlossing. Ons lees in vers 11 van Eksodus 14 toe die bedreiging daar was. Hulle sê en hulle het vir Moses gesê: "Het u omdat daar en Egipte glad geen grafte is nie ons saamgeneem om in die woestyn te sterwe wat het u ons nou aangedoen dat u ons uit Egipte laat uitgelei het in vers 12 is dit nie die woord wat ons aan u in Egipte gesê het nie laat ons met rus laat ons die Egiptenaars kan dien want dit is beter vir ons om Egip om die Egiptenaars te dien as om in die woestyn te sterwe so dit was hulle sending hulle heering geweest voordat God aan hulle geopenbaar het hoe hy hulle verlos het en na die verlossing Kyk wat was hy uiteindelik gewees in vers 31. Ook het Israel die magtige daad gesien wat die Here aan die Egiptenaars verrig het. Toe het die volk die Here gevrees en geglo die Here en aan Moses sy knegt. Die vraag aan die einde van die dag en ek wil u asseblief aanmoedig om saam met ons te gesels en u persoonlike ervaring wat hierdie vraag aanspreek met ons te deel in die kommentaar hieronder sodat ons hier mekaar se getuienis versterk kan word. Die vraag lees soos volg: Waarom is dit soms so moeilik om op die Here te vertrou? Ons weet immers van al die beloftes wat hy die gelowiges in sy woord skenk. Dink aan 'n paar moeilike situasies waartoe jy moes gaan. Beproewinge wat jy glo die Here jou gestuur het met die doel om jou te leer om aan hom te glo en ontsag van hom te hê. Asseblief gesels met ons Ehm um, daar's een getuienis wat ek met u kan deel en ek dink ek het al in 'n vorige eh uh, 'n uh, tyd het ek dit vir u genoem maar hierdie was die doodloopstraat vir my gewees waar dit my begin was om terug te keer na God toe, terug op pad na die beloofde land toe. Ek ga nie gaan nie besonder here aangaan nie maar ek het alles wat waardevol is aan my het ek op 'n stadium verloor. En eh um, daar was niks anders wat meer vir my saak gemaak het nie us dit wat ek verloor het nie. En uh, ek was gebroken geweest. Ek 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 was op 'n plek in my lewe. Ek het glad nie Bybel gelees nie. Ek het nie kerk toe gegaan nie. Ek het nie gebid nie. Maar vir 'n of ander rede was daar 'n Bybel in die huis geweest. Want toe ek gebroken daar op die bed sit, het ek deur die trane die Bybel oopge lê en deur my trane het ek hierdie volgende gedeelte gelees. En dit is waar die Here met my gespreek het, waar ek tot op 'n doodloopstraat gekom het. En die Here my gewys het en my begin leer het en my begin terugbring het na Hom toe. En dit is ook waarmie ek graag wil afsluit, is hierdie gedeelte wat die Here daai dag vir my gegee het. En ek deel dit graag met u. Dis Spreuke 3 vanaf vers 1. My seun, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar want dit sal lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou meebring laat liefde en tray jou nie verlaat nie bind dit om jou hals skryf dit op die tafels van jou hart dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie ken hom in al jou weë dan sal hy jou paaie gelyk maak wees nie wys in jou eie oë nie Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dis sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. In vers 11 en 12 van Spreuke 3: My seun, verag die tug van die Here nie en laat sy kasteiding nie jou weerstand wek nie, want die Here tugtig hom wat hy liefhet, ja, soos 'n vader die seun in wie hy 'n welbehaagheid. En Maandag 11 Julie se so opskrif is bitterwater. En Eksodus 17 vers 1 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees: Nadat die hele volk Israel uit die sinwoestyn vertrek het, het hulle op bevel van die Here van plek tot plek gegaan totdat hulle by Refidim gekom, 'n kamp opgeslaan het, maar daar was geen water vir die volk om te drink nie. Nou ons ontvang nie altyd alles wat ons hart begeer nie. En dit kan ons verstaan Maar wat ons wel van die Here te wag kan wees, is tog sekerlik dat hy in ons behoeftes sal voorsien. Maar dis nie altyd wat ons dink ons nodig het nie. Die Here voorsien wat ons werklik nodig het. Nou wat die Israeliete waarlik benodig het in Eksodus 17 was water gewees. Nadat die Here hulle deur die Rooisee gelei het met die vuur uh, uh uh kolom en die volk en hulle verlos het van die islete, volg hulle die hierdie wolk vir 3 dae lank deur hierdie vuurwarm waterlose woestyn en hulle kry nie geen water nie en hulle is naderand desperaat. Wanneer gaan die Here dan die water gee wat hulle so broodnodig het? Geget. Die wolk en vuurkolomme neem die volk na Mara waar daar ten einde laaste water is. Hulle het natuurlik baie opgewonde om die water te sien. Maar toe hulle probeer, hallo, die bitter water was bitter geweest. Ons lees Eksodus 15 vers 24. Toe murmureer die volk teen Moses en sê: "Wat moet ons drink?" 'n Paar dae later stop die wolkkolom weer, maar hierdie keer by 'n kerk droppelplek. Nou, kom ons kyk gou na Eksodus 15 waar dit praat wat gebeur het by Mara en dan nou gaan ons hoofstuk 17 lees wat praat van wat gebeur het by Rafadim in Eksodus 15 vers 22 tot 27 Daarop het Moses die Israeliete laat wegtrek na die skelfs van die Skelfsee af en hulle het weggetrek na die woestyn Sir. Hulle het toe 3 dae lank in die woestyn getrek en geen water gekry nie. En hulle het in Marah gekom, maar kon die water van Marah nie drink nie, want dit was bitter. Daarom heet die plek Marah. Toe murmureer die volk teen Moses en sê: "Wat moet ons drink?" En hy het die Here aangeroep en die Here het hom 'n stuk hout gewys. Dit het hy in die water gegooi en die water het soet geword. Daar het hy vir hulle 'n uh, 'n insetting en verordening vasgestel en hulle daar beproef en gesê: As jy getrou na die stem van die Here jou God luister en doen wat reg is in sy oë en luister na sy gebooie en al sy insette hou, dan sal ek geen een van die siektes wat uh, uh, op jou lê wat ek op Egipte land gelê het nie want ek is die Here wat jou gesond maak. Daarop het hulle by Elim gekom waar 12 waterfonteinne en 70 palmbome was en hulle het daar by die waterlaar opgeslaan. Kom ons kyk dan nou wat gebeur het by uh uh in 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 Eksodus 17. Ons lees vers 1 tot 7. Daarop het die hele vergadering van die kinders van Israel volgens die bevel van die Here van plek tot plek uit die woestyn van Sin getrek en laer opgeslaan in Rafadim. En daar was geen water vir die volk om te drink nie. Toe twis die volk met Moses en sê: "Gee julle vir ons water om te drink." Maar Moses antwoord hulle: Wat toets julle met my? Waarom versoek julle die Here? Maar die volk het daar gesmag na water en die volk het teen Moses gemurmere en gesê: "Waarom het u ons dan uit Egipte laat optrek om my en my kinders en my vee van dorste laat omkom?" Toe het Moses die Here aangerop en gesê: "Wat moet ek met hierdie volk doen? Dit skeel my min, maar of hulle steenig my En die Here het Moses geantwoord: Trek vir die volk uit en neem die oudstes van Israel met jou saam en neem jou staf waarmee jy die Nile geslaan het in jou hand en gaan weg. En kyk, ek sal daar voor jou by die rots staan op Horeb staan, dan moet jy die rots slaan en daar sal water uitkom dat die volk kan drink. En Moses het so gedoen voor die oë van die oudstes van Israel en die plek Massa en Meribah genoem verwierig die toes van die kinders van Israel omdat hulle die Here versoek het deur te sê is die Here in ons is die Here is die Here in ons bidde of nie nou by Mara en Rafadim dit wat nou gelees het in Eksodus 15 Eksodus 17 het die Here iets omtrent homself aan die volk geopenbaar wat was dit geweest watter lesse behoort hulle daar te geleer het? nou god praat met job in job 39 en vers 1 2 en 3 sê die Here kan jy pro jag vir die leeu of die honger van die jong leeu stil maak as hulle neerbuig en hulle lê plek klaar sit in die skouerplek om te loer wie berei vir die kraai sy spes as sy kleintjies roep tot god ronddwaal by die gebrek van aanvoedsel en die die idee hierso is die antwoord is dis god wat vir al die diere sorg Jesus het hierdieselfde idee te huisgebring. In Matteus 6 vers 31: Daarom moet julle nie kwel en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie, want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. So basies dit wat die Here hierof so vir hulle geleer het is dat Hy is die een wat vir hulle sorg. Hulle is afhanklik van hom af. Hy wat vir die natuur sorg, hy wat vir die diere sorg. Hy is daardie selfdeene wat nou hulle omsien. Sonder hom kan hulle niks doen nie. Hulle vra vir ons die vraag aan die einde van die dag hysop. Wat het die volk by Refidim gevra? Dit was ons nou vers 7 van Exodus 17 in die plek Massa at Meribah genoem van weer die twis van die kinders van Israel het omdat hulle die Here versoek het deur te sê: "Is die Here in ons midde of nie?" Nou jy ou dit die vorige het hierdie vraag gevra. Is die Here met my of nie? Indien wel, waarom? Gesels asseblief met ons in die kommentaar hieronder. Hoe het jy daarna gevoel en watter les het jy na die verhooring van daardie gebed geleer? Hoeveel kere moet die Here dieselfde gebed verhoor voordat ons oophou dit te vra? En die vraag is, is die Here in ons midde of nie? Het die Here dit aan u bewys? Deel dit asseblief met ons. Ek sluit graag af vandag af met Matteus 7 vers 8 tot vers 11 wat sê want elkeen wat bid ontvang en hy wat soek vind en vir hom wat klop sal oopgemaak word. Of watter mens is daaronder julle wat as sy seun brood vra aan hom 'n klip sal gee en as hy 'n vis vra aan hom 'n slang sal gee. As julle wat sleg is dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee. Hoeveel te middernag 12 Julie die groot stryd reg in die woestyn. As ons kyk na Lukas 4 vers 1 en 2 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees ons: Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom en deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is. Nou koms ons kyk na Lukas 4 vers 1 tot by vers 13. Dit lees soos volg: En Jesus het vol van die Heilige Gees teruggekeer van die Jordaan af en is deur die Gees in die woestyn gelei waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is en hy het niks geëet in die dae nie en toe hulle verby was het hy nader aan honger geword toe sê die duiwel vir hom as u die seun van God is sê vir hierdie klip dat dit brood moet word maar Jesus antwoord en sê vir hom daar is geskrywe die mens sal nie van brood alleen lewe nie maar van elke woord van God toe bring die duiwel hom op 'n hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld in 'n oomblikse tyd en die duiwel sê vir hom ek sal u al hierdie mag gee en hulle heerlikheid want dit is aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil as u my dan aanbid sal alles aan u behoort en Jesus antwoord en sê vir hom gaan weg agter my satan want daar is geskrywe die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien toe bring hy hom na Jeruselem en stel hom op die dak van die tempel en sê vir hom as u die seun van God is werp u self hier vandaan neer want daar is geskrywe hy sal sy engele beveel gee gegaande u om u te bewaar en hulle sal u op die hande dra sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie. En Jesus antwoord en sê vir hom daar is gesê jy mag die Here jou God nie versoek nie. En toe die duiwel elke versoeking geëindig het, het hy 'n tydlank van hom gewyk. Die vraag word gevra hierso watter lesse kan 'n mens uit hierdie verhaal leer oor hoe om versoekings te oorkom en nie voor sonde te soek nie. Nou, baie keer kan versoekings uiters moeilik raak en dit speel die meeste van die tyd op ons diepste begeertes en dit kom gewoonlik wanneer ons op ons swakste is. In Lukas 4 wil dit voorkom asof die Heilige Gees Jesus in versoeking lei. Maar tog lees ons in Jakobus 1 vers 13, laat niemand as hy in versoeking kom sê ek word deur God versoek nie, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie en self versoek hy niemand nie. So dit is die Here dat die Here wat die mens tot 'n toetspunt bring. In Lukas 4 is dit die Heilige Gees wat die gelowige soontoe lei. Daar word hy of sy dan onder andere aan sat ons se strawwe versoekings blootgestel. Wanneer die versoekings kom, kan 'n mens bytekeer uh, tot die verkeerde slotsom kom en en, en, en dink hierdie versoekings kom op my pad omdat ek iigeloofspad iewers byster geraak het. Maar dit is nie altyd noodwendig die geval nie. Ons lees in Koning van die Eeu, die volgende op bladsy 126, 129 hierdie volgende aanhaling. Dikwels 'n tye van beproewing terwyl 'n mens uh ekskuus uh dikwels 'n tye van beproewing twyfel 'n mens of jy wel deur die Heilige Gees gelei is. Tog was dit die Gees wat Jesus na die woestyn gelei het waar hy toe deur Satan versoek is. Wanneer die Here toelaat dat ons beproewings tegemoet gaan, is dit omdat hy 'n doel daarmee het. Hy doen dit vir ons beswel. Jesus het nie misbruik van God se beloftes probeer maak deur die versoekings op eie stoep te probeer aandurf nie. Hy het ook nie moed opgegee wanneer versoeking sy kant toe gekom het nie. Net so behoort ons ook nie moed op te gee nie. Dit is Korings van die Eeuweblad se 126 aan 129. So soms uh wanneer ons dan wat deur daardie vuur doop gaan waar ons veronderstel is om gelouter te word gebeur die teuergestelde en ons verbrand ons val vir daai sonde en wanneer 'n mens vir daai versoeking soek daar is nog steeds hoop hoekom is daar nog steeds hoop omdat Jesus te midde van versoeking sterk gestaan het hier is die goeie nuus omdat Jesus ons sonde-draer is omdat hy die straf gedra het vir daardie versoekings waaroor ons gewaar voor ons gesoeg het omdat hy deur 'n vierdoop gegaan het wat veel erger was as enigiets waarvoor ons te staan kom word ons nie deur God verwerp of versaak nie daar is hoop selfs vir die vernalmoeste van sondaars ons lees in 1 Timoteus 1:15 dit is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red wat die aktief die vernoomste is. Ons vra aan die einde van die dag lees ons volg: Watter versoekings staar jou deesdae in die gesig? Bid oor hierdie saak. Vra die Here om hulp om jou te wys hoe om Jesus se optrede in die woestyn as voorbeeld te neem en dit in jou lewe toe te pas. Onthou net jy hoef nooit voor versoekings te sorg nie. Dit is 'n keuse. Maar onthou ook, as jy wel voor versoekings soug dat jy wel 'n verlosser het. Ons lees in 1 Johannes 1 vers 9 tot by 1 Johannes 2 vers 2. Die volgende, ek sluit hom hier mee af. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig is nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader. Jesus Christus die regverdige. En hy is 'n verzoening vir ons sondes en nie alleen vir ons en nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Kom, Woensdag vir 13 Julie, 'n ewige erfenis. En hulle vra, kyk na 1 Petrus 1 vers 6 en 7. Wat sê Petrus hier? Na 1 Petrus 1 vers 6 tot 7 sê daarin verheug julle heel al word julle nou as dit nodig is 'n kort tydjie bedroef onder allerlei beproewinge sodat die beproefdheid van julle geloof wat baie kosbaarder is as goud wat vergaan maar deur vuur gelouter word bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus. Nou hierdie woorde rig Petrus aan 'n sekere groep gelowiges en in 1 Petrus 1 vers 1 kan ons sien wie hierdie mense is aan wie hy dit rig en 1 Petrus 1 vers 1 in die Nuwe Afrikaanse Bybel sê aan die uitverkorenes van God vreemdelinge in die wêreld wat verspreid woon in die provinsies Pontus, Galasië, Kappadose, Asië en Bithynie. In die ou vertaling lees dit soos volg: Petrus, apostel van Jesus Christus, aan die vreemdelinge van die verstrooiing in Pontus, Galasië, Kappadose, Asië en Bithynie. Nou Dis 'n sekere groep mense wat deur 'n baie groot stryd gegaan het en eensaamheid en verstote was. Ehm um, in Iso in hierdie gebied ehm um, is aan die weste kant van moderne Turkye. En hierdie is die mense soos wat in vers 6 sê wat deur allerlei beproewings bedroef gemaak is. Dan vra die lesie vir ons wat bedoel Petrus wanneer hy sê dat hulle vreemdelinge van die verstrooiing is uh hoe het hierdie dinge moontlik hulle beproewings vererger? So dit is nou uit die ou vertalings, dis hoekom ek ook hier gelees het, waar ons gelees het aan die vreemdelinge van die verstrooiing in al daai plekke. Nou hoekom noem hulle vreemdelinge van verstrooiing? Ehm um, ehm um, destyds was dit 'n nuwigheid om 'n Christen te wees en daar was min gelowiges en hulle was maskaars gesaai gewees en hulle was altyd in die minderheid. En in tye van voorspoed het dit nie goed gegaan nie want dan was hulle verkeerd verstaan gewees en tye van teesboet was tye wat hulle aktief vervolg was. So Petrus het hierdie beproewings gesê dat hierdie beproewings is nie toevallig nie. Dit is nie sindeloos nie. Dis wat hy vir hulle sê in 1 Petrus 1 vers 6 en 7. So ware geloof dit is die doelwit vir diegene wat te midde van alreënde beproewings volhard. Die doelwit is ware geloof. Nou ons het nou 1 Petrus 1 vers 6 en 7 gelees. Kom ons lees dit saam met vers 8 en 9. 1 Petrus 1 vers 6 tot 9. Daarin verheug julle jul alhoewel julle nou, as dit nodig is, 'n kort tydjie bedroef onder allerlei beproewinge, sodat die beproefdheid van julle geloof wat baie kosbaarder is as goud wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid by die openbaring van Jesus Christus vir wie julle al het julle hom nie gesien nie, tog liefhet; en wie julle al sien julle hom nou nie, tog glo en julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap en die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. So watter allerhoogste versekering probeer Petrus aan hierdie mense te midde van hulle beproewings oordra en wat beteken hierdie hoop ook vir ons? So Watter beproewings ons ook al mag deurgaan, wat hulle ook al kon deurgaan of die lyding wat hulle moes deurmaak, um, is helen al verdwerg. Word eintlik beskou as niks as 'n mens kyk na die glorieryke ewigheid wat beloof is na die wederkoms van Christus aan die wat glo. Petrus se woorde aan die destiese Christene kom van bo en word ook in ons gerig. Ongeag die vuurdoope en smeltkrooste wat ons nou en die gesig staar hoe erg en pynlik die beproewings wat ons deurmaak ook al is, moet ons nooit ons eindbestemming uit die oog verloor nie. Die ewige lewe in 'n nuwe hemel en op 'n nuwe aarde. 'n Tyd en plek sonder pyn, lyding of dood. Die beloof die belofte van 'n toekomsblik. Die belofte van wat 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 verseël is, wat vir ons gewaarborg is deur die soen dood van Christus van 'n sondelose wêreld, sonder pyn, sonder dood, sonder lyding, sonder vervolging. Dis vir ons gewaarborg deur dit wat Jesus vir ons gedoen het, sy seun dood. En hoe belangrik is dit dan nie om nie ons geloof in God te versaak nie te midde van ons beproewinge nie. Die Here is die een aan wie ons dan moet bid en vra om ons te louter, om ons geloof te versterk in hierdie tye van beproewings. Ons lees in Mattheus 5 vers 10 tot 12 en ek sluit hiermee af vandag: Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Salig is julle wanneer die mense julle beleedig en vervolg en valslik allerlei kwaad teen julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Donderdag 14 Julie, die vierproef. Nou in Donderdag se les is daar 'n scenario wat vir ons geskep word of dit nou 'n werklike verhaal is van iemand of nie, sal ek nie weet nie, maar kom ons kyk gou-gou daarna. Alex, kom ons noem hom maar so, is 'n jong man. Sy tienerjare was ongetem en roof. Dwelms voorvalle van geweld en in 'n stadium self-strongstraf. Toe ontferme 'n gemeentelid hom oor die jong man. Die twee het mekaar juis ontmoet omdat Alex by sy huis ingebreek en hom probeer beroof het. Ehm um, hier hierdie vriendskap het die jong man toe die Here begin leer ken en waarna hy sy hart vir Jesus gegee het. Toe het Alex steeds sy eie tog het Alex steeds sy eie probleme gehad met gedeeltes uit sy verlede wat hom in daardie stadium nog bygebly het. Niteman was Alex toe 'n nuwe mens in Christus. Hy het die Here liefgehad. Aan hierdie liefde het hy uiting probeer gee deur by God en by sy gebote te hou. 1 Johannes 5 vers 1 en 2. Later het Alex toe die uit, oortuiging tot oortuig oor het. Oort, Skielik later het Alex tot die oortuiging gekom dat hy vir 'n predikant moes leer. Alles het daarop gelei. Duilik hier die Here hom geroep. Op kollege het alles aanvanklik goed gegaan. Maar toe begin dinge skeef te loop, die een na die ander. Ehm, um, so stort sy lewe toe in dae. Eers raak sy studiegeld op en toe draai 'n boesemvriend teen hom en maak vas 'n aanptyging teen Alex wat sy reputasie ondermyn. Daarna raak hy herhaaldelik siek sonder 'n duidelike diagnose. Dit het die jong man se studies beïnvloed. Met dit begin hy te vrees om beedpak dat hy noodgedwonge sal moet opskop Om alles te kroon, spook hy teenoor 'n begeerte na dwelms wat in daardie woonbuurt maklik verkrygbaar was. Hy het eenmaal self voor die dwelms geswoeg. Alex kon nie verstaan waarom al hierdie teëspoed hom te beurt geval het nie. Die Here het hom immers na hierdie kolleges en roeping gelei. Het Alex 'n fout begaan? Indien wel, is die vraag net was sy geloofsbelewenis tot dusverre reëse fout? Selfs die hoekstene van sy geloof het onder twyfel deurgeloop. Nou gebruik jou voorbeelding, te midde van die krisisse nader Alex jou en vra hom vir advies. Watter raad het jy vir hom? Met watter geloofservaring uit jou eie lewe kan jy hom reghelp? Watter Bybelverse kan jy gebruik? En kom ons kyk na van hierdie verse en en, en kyk tot watter nut kan hulle wees in so 'n situasie. Nou Spreuke hoofstuk 3 is 'n gedeelte wat ek met julle gedeel het, ek het ook so 'n stukkie van my eie getuienis gegee en ek wil u ek wil u uitnooi as u hier sou ietsie gaan gaan en lees Spreuke hoofstuk 3. En as dit daar sou sê my seun en u is 'n dame, lees dit as my dogter, want dit is die Here wat tot elkeen van ons spreek wat deur die moeilike tyd gaan. Maar kom ons kyk na en vaar 'n paar van hierdie verse wat hier aangegee word. En ons kyk watter nut kan hulle wees in sulke omstandighede om iemand raad te gee of self self bemoediging te kry. En die eerste een is Jeremia 29 vers 13 wat sê en julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. En julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Die volgende een is Romeine 8 vers 28 wat sê en ons weet dat vir hulle wat God liefhet alles ten goeie meer werk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. En dan 2 Korintiërs 12 vers 9 sê vir ons en hy het vir my gesê my genade is vir jou genoeg want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dus in my swakhede roem sodat die krag van Christus in my kan woon. En dan Hebreërs 13 vers 5 ek sien nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dit gebeur soms dat 'n mens te midde van krisisse in die versoeking kom om God se leiding en twyfel te trek. En byna elke Christen wat die Here opreg volg, het dit al beleef. Vir sulke tye is die volgende raad onontbeerlik. Hou aan om jou op God se beloftes te beroep. Dink terug aan al die kere wat God jou in die verlede deurgedra het en bid vir geloof en uithouvermoë. Onthou net, die Here sal nooit opgee met sy kinders nie. Die vraag is net hoe gemaak om nie te soek voor die versoeking om op te gee met hom nie. Wel daaroor so is 'n gelykenis wat Jesus vertel wat dink is in Lukas 11. Maar Jesus praat van hierdie persoon wat deur die nag 'n uh, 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 gas ont, ontvang. Maar hy het niks om vir hulle te gee om te eet nie. En hy gaan toe na hulle buurman toe en hy sê buurman buurman maak oop asseblief. Ek weet dit is laat, maar ek het 'n gas gekry en ek het niks om vir hulle te gee nie. Gee tog vir my 'n stukkie brood om vir hulle te kan gee. En die buurman sal op net sê wat plaai jy my so laat in die aand? Ek en my vrou en my kinders en ons almal lê al in die bed, ons slaap al. Gaan weg, jy plaai my. Maar hy vra hom weer. Hy sê asseblief help my. En 'n vrou Jesus, hy sê, dink jy nie daai man sal opstaan net verskamte alleen opstaan en vir hierdie man darem 'n stuk brood gee nie. Daar is ook 'n ander gedeelte waar daar 'n vrou kom wat Jesus 'n gelykenis vertel en sy kom by 'n heer. En sy pleit om sy o, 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 om haar saak te hoor. En sy hou aanpleit en pleit en pleit dag in en dag uit en dag in en dag uit en naderhand sê hy weer hierdie vrou gaan my nader en my gesig spoeg, laat ek tog net haar saak hoor en haar saak vir haar oplos. En dan vra die Here, hy sê, gaan die Here dan nie as ons hom aanhoudend bid, gaan hy ons nie verhoor nie. En hierdie gedeelte wat in in dieselfde die gedeelte van die man wat 'n gas kry hierdie aand sê dit vir ons so mooi hierson Mattheus en ek wil dit graag vir julle lees en ek wil hiermee afsluit. En dit is in Mattheus 7 vers 7. Bid en verrele sal gegee word. Soek en jy sal vind. Klop en verrele sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid ontvang en hy wat soek vind en vir hom wat klop sal oopgemaak word of watter mense is daaronder julle wat as sy seën hom 'n brood vra hom 'n klip sal gee en as hy 'n vis vra hom 'n slang sal gee as julle wat sleg is dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee hoe veel te meer sal julle Vader wat in die hemel is goeie dinge gee aan die wat hom bid nou hierdie week ehm um, het ons gekyk na uh soos 'n voel in 'n kou Nou voordat ons vinnig weer 'n oorsig gee oor die week se les. Ekskuus. <coughs> wil ek net die aandag vat hierson na Sabbat se gedeelte toe. Hierdie onderste paar ehm um, paragrawe. Hier is 'n vertalingsfout wat uh, die betekenis van wat die skrywer ehm um, wou oorgedra het verander. In die Afrikaans hieronder sê dit. Ehm um, let op die volgende feit die een wat die voeltjie in die donker tye deerdra is die baas of die meester van die voel. Nou hierdie is 'n aanhaling wat hierso gebeur het gebruik word uit uh, die helende hand of the ministry of healing waar dit praat van iemand wat 'n voeltjie ehm um, wil leer sing en dan moet hy hom wegvat van ander klanke af en 'n donker plek sit waar hy voegie kan konsentreer om hierdie liedjie te leer sing. Eksies <coughs> en ehm um, Dan word jy gesê let op die volgende feit die een wat die voeltjie in die donker tye deerdra is die baas dis nie wat die oorspronklike skrywer daar bedoel nie ek gaan dit nou lees uit die Engels uit ek het ook hier gesit dit sê notice that the one who carries the bird into the darkness is the master himself not through the darkness but into the darkness en dis die hele idee van hierdie week se les En hierdie selfde idee wat hier verkeerdelik opgesit is, wat nie reg oortaal is nie, wat die betekenis verander, is oorgedra in hierdie volgende paragraaf. En daarom het ek hierdie korreksie gemaak. Oorspronklik in die Afrikaans sê dit: Dis maklik om te verstaan dat Satan pyn veroorsaak, maar kan dit wees dat God self die gelowige deur die vuurdoope van die lewe lei? dat hy te midde van die volk gevolg, gevolglike verwarring en seerkree inderdaad betrokke is. Nou dit is waar die Here lei ons <coughs> deur die vier dope, maar dis nie wat hier bespreek word nie. Die Engels in die Engelse lesie sê dit: It is easy to understand that Satan causes pain, but would God himself actively take a part in guiding us into crucibles where we experience confusion or hurt? nie true nie en dis wat die Afrikaans sê deur. So ek het dit gekorrigeer en ek gaan dit so lees. Dit is maklik om te verstaan dat Satan pyn veroorsaak, maar kan dit wees dat God self die gelowige binne die vuurdoop van die lewe inlei dat hy te midde van die gevolglike verwarring en seerkre inderdaad betrokke is. So kyk net daarso die betekenis is heeltemal verander van wat die skrywer uh, probeer oordra hierso as ons kyk na die Engelse en dit is te, in Engels geskryf oorspronklik um hierdie lesie. Um so gaan kyk net daarna dat ons net nie daai betekenis verloor en aan die les wat graag geleer wil word, ons dit mis hierson nie. Maar kom ons gaan aan aan. Sondag, skus 10 Julie, hier 'n dooploopstraat na die beloofde land. En ons het gekyk na Eksodus 14 vers 10 wat sê: "Toe die Farao naderkom sien die Israeliete skielik die Egiptenaars dat hulle agterna." Hulle het baie bang geword en benoud na die Here geroep. So, ons het gesien dat ehm um, uh uh in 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 Eksodus 13 vers 21 die Here het bedags met 'n wolkkolom voor hulle uitgegaan om vir hulle die pad te wys en snags met 'n vuurkolom om vir hulle lig te verskaf sodat hulle dag en nag kon trek. So, ons het gesien die Israeliete was deur God self gelei gewees. Hulle het die wolk gevolg. Die wolk het hulle nie gevolg nie. Maar tog sien ons dit lyk asof God hulle na doodloopstraat toe bring. <coughs> Want nou sien hulle die Here lei hulle ooglopend na doodloopstraat met die see voor hulle, berge aan weerskante en Farao se leer reg agter hulle sommer binne kyk afstand. En dit het ons ge, het ons daag gesien dat die weef van geregtigheid lei ons baie keer deur plekke van toetsing. En dan by Maandag bitter water het ons gekyk na Exodus 17 en ook gekyk na Exodus 15 waar uh, ons in Exodus uh, 17 lees en nadat die hele volk Israel uit die Sinwoestyn getrek het het hulle op bevel van die Here van plek tot plek gegaan tot hulle by Rephidim 'n uh, kamp opgeslaan het maar daar was geen water vir die volk om te drink nie want ou God het hulle gelei met die wolk en hier bring God hulle by 'n plek wat geen water is nie wat kirk droog is Waar in Hoofstuk 15 van Eksodus lê hulle na 'n plek wat die naam van Mara is wat beteken bitter want God lei hulle na 'n plek waar die water bitter is en hulle het water nodig. Later lei hulle na Rafedim toe hulle het water nodig maar dit is 'n droë plek. En daar het God hulle na moeilike tye toe gelei en die vraag is hoekom? Hoekom het hy dit gedoen? Maar God het dit gedoen omdat hy aan hulle wou wys dat hulle op hom moet staatmaak dat hy die een is wat die bitter water van die lewe soet maak, wat die dorre plekke van die lewe waterfonteine maak, dat ons op hom moet vertrou en afhanklik van hom is. En dan het ons gekyk na Dinsdag, die groot stryd reg in die woestyn en ons het gekyk na Lukas 4 vers 1 en 2 Nuwe Afrikaanse Bybel lees soos volg: Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom en deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei waar hy 40 dae lank deur die duivel versoek is. Ehm um, so dat wil voorkom asof die Heilige Gees Jesus in versoeking gelei het. Maar die Bybel sê tog duidelik vir ons in Jakobus 1:13, laat niemand as hy versoeking kom sê ek word deur God versoek nie want God kan deur die kwaad nie versoek word nie en self versoek hy niemand nie. Maar jy lê dit af of Jesus nou versoek is deur God, maar dit is wel nie die geval nie. Die Heilige Gees uh lei wel die gelowige uh ehm um, soontoe hy lei ons na die plekke toe daar waar hy of sy dan onder andere aan Satan se strawwe versoekings blootgestel word en dit is sodat ons ons swakpunte kan agterkom en daarin kan werk en saam met die Here se krag kan oorwin onthou net jy hoef nooit vir daai versoeking te soek nie dis 'n keuse as jy wel voor versoeking soek onthou ons het 'n verlosser vir wie ons kan vergifnis vra en wat ons sal dra <coughs> skies Woensdag 13 Julie die ewige erfenis het ons bietjie gekyk daarso na Petrus 1 Petrus 1 vers 6 en 7 en ehm um, uh uh ehm jede uh uh, uh, uh beproewings wat ons in die lewe uh uh ehm uh, um, teer kom sê Petrus vir ons is nie toevallig nie dit is nie sinneloos nie en hy het vir ons gesê hy sê vir ons en uh, ehm uh, um, dat dit is die doelwit. Jy is hoekom ons hier deur hierdie versoek ons gang is sodat ons ware geloof kan bekom. Ware geloof, dit is die doelwit vir diegene wat te midde van allerlei beproewings volhard. En dan by Donderdag het ons uh, die vuurproef na gekyk en ehm um, ons het gesien hysodat eh uh, ehm uh, uh, dat krisisse ehm um, en en versoekings ehm um, kom om God se leiding dat ons baie keer God se leiding in twyfel trek wanneer ons deur krisisse en versoekings kom. Ehm uh, maar ons moet aanhou om op God se beloftes te vertrou en ons daarop te beroep. Uh dink terug aan al die kere wat God jou in die verlede deurgedra het en bid vir geloof en uithou vermoë. Onthou net, die Here sal nooit opgee met sy kinders nie. Al gaan ons deur moeilike tye, al gaan ons deur verdrukking Die Here sal ons nooit verlaat, ons nooit begewe nie. Jeremia 29:13 En julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. Ons het 'n paar pragtige verse gekyk na hierso op Donderdag, Romeine 8:28 en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Ek gaan kyk gerus vir julle daarna. En dit bring ons natuurlik nou by Vrydag. En hier is 'n aanhaling uit 'n um, Advent Review en Sabbath Herald wat ons eh uh, eh uh, eh uh, nou nou gaan lees. Ehm um, hierso is op Vrydag 4 vra, 5 vra, ekskuus, 5 vra. En hierdie vra is meer nie so seer vra nie. Eh uh, dit's baie van hierdie wat ehm um, oefeninge is en u gaan nou verstaan as ek so sê. Kom ons kyk eers na hierdie eerste vraag vir vraafoue bespreking. Dit sê ons praat dikwels van versoekings as iets waarmee die individu te kamp het wat natuurlik reg is. Terselfdertyd kan 'n mens vra, is daar enige versoekings waarteen die groep moet waak? Groepe soos die kerkgenootskap of 'n gemeente. Indien wel, noem 'n paar voorbeelde en asseblief gesels met ons in die kommentaar hieronder en noem voorbeelde waar die kerk self moet versigtig wees om in en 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 'n 'n lokval te val. Ons praat dikwels van versoekings, wat se versoekings daar is wat die kerk in kan val. En 'n ding wat ek opgetel het en dit is 'n ding wat ek nou hier neergeskryf ook kerkbestuur. 'n Kerk kan so behep raak met kerkbestuur. Net dit wat die kerk moet gebeur dat hulle heeltemal oog verloor oor evangelisasie. Die kerk word baie maklik bestuur georiënteerd en glad nie evangelisasie georiënteerd nie en ek glo dat elke bediening in die kerk, manlike bediening, vroue bediening, kinderbediening, watse bediening daar ook al is, moet evangelisasie georiënteerd wees, uitryk georiënteerd wees. En ek dink dis 'n versoeking waaraan baie kerke val om meer behepte te wees met die versoekings van die probleme van die kerkbestuur en heeltemal uit oog verloor dat ons moet evangelisasie georiënteerd wees. Ons het nou die tweede vraag verneem teen is klastyd of enige een bereid is om hulle persoonlike getuienis oor die ongename plekke waarin God hulle geneem het met die klas te deel. En ek wil die vra asseblief as u die vrymoedigheid het om as u wil, u persoonlike getuienis met ons te deel dat ons almal daardeur kan groei. Dit sê verder, waarom was daardie ervaring so onaangenaam? Ook sal hulle nou daardie ervarings in 'n ander lig sien indien hulle dit kon oor hê. Sou asbief gesels saam met ons daaroor. En ehm um, uh, uh, uh hoor in die klas of daar iemand is of wat uh, bereid sou wees om 'n persoonlike getuienis te gee. Of miskien jy wat die klas gee of jy miskien 'n persoonlike getuienis het om ander aan te moedig om dit te doen. <coughs> Ek het hierdie week so 'n bietjie van my persoonlike getuienis vertel. Ek weet nie seker wat se dag nie. Ga kyk maar daarna. Ehm um, nommer 3. Ons almal verstaan die beginsel waar volgens God toelaat dat gelowiges deur vuur doop en smeltroes gelouter en verfyn word. Hoe gemaak wanneer daar geen klinkare les uit 'n bepaalde beproewing te put is nie. Wanneer iemand bijvoorbeeld verongelukkig en dus op slag dood is, probeer koppe by mekaar sit en met moontlike antwoorde vorendag kom, maar ek wil nog net sê, ons gaan nie altyd 'n antwoord hê nie. Daar's vrae in hierdie wêreld wat ons nie antwoorde op het nie. Wat ons nie kan antwoord hoekom nie. En en ongelukkig gaan ons baie keer moet aanvaar dat ons nie antwoord het nie. Ons kan probeer hierdie kant toe, daai kant toe. Maar daar is dinge wat ons nie antwoorde op het nie. Dit is dan maar wanneer ons moet geloof het, en sê eendag sal die Here aan ons verduidelik hoekom hierdie ding gebeur het. Al verstaan ek nie nou nie. Gaan ek nog sê sy my geloof in die Here verlaat nie. Mag geself asseblief in die kommentaar wat u dink die moontlike antwoorde op dit kan wees. Vraag 4 Ruumtyd in, dis nou vir die wat die klas gee. Dit sê ruimtyd in sodat lede van mekaar tydens klas tyd kan bid om vir die nodige kragte vra sodat elkeen sy of haar beproewings kan verdra en sal volhard in geloof. En dit sluit eintlik ou vir my mooi in by nommer 5. En dit is so belangrik dat ons ook vir mekaar moet bid. Ehm um, soos dit mense met bidure doen, ehm um, om in groepies te deel of 2 2 en dan vir mekaar te bid. Ehm, um, hoekom ek sê dit sluit in met nommer 5 is. Nommer 5 sê: "Weet die klas van enigiets wat na 'n bepaalde beproewing die pad heeltemal buister geraak het. Bespreek tydens klas tyd hoe jy hulle daardie persoon op 'n tasbare wyse na die Here kan teruglei." En dit is iets wat ons baie beslis moet doen. Ons is geneig om te weet miskien van iemand wat in die kerk was en ja, hulle bly daar maar ons doen niks daaromtrent nie. Asof ons hulle aan hulle eie lot oorlaat. Ehm um, al het hulle daar belang deur hulle eie te doen. Ons het ook beland in moeilike plekke as gevolg van ons eie te doen. Maar die Here het ons daar geplaas juis om daar te wees vir mekaar in daai moeilike tye. Ons wat self sondaars is, omdat ons verstaan wat dit beteken om wel in sonde te val of in moeilike omstandighede te wees. Daarom wil ek afsluit met hierdie pragtige gedeelte uh, wat ons kry in Jakobus 5 vers 13 tot 20. Dit sê: Is daar iemand onder julle wat ly, laat hom bid. Is iemand opgeruimd, laat hom psalmsing. Is daar iemand siek onder julle, laat hom die oudelinge van die gemeente roep, inroep en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red. En die Here sal hom oprig, selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergeef word. Bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die vierdege gebed van 'n regverdige het groot krag. Elia was 'n mens net soos ons en hy het ernstig gebid dat dit nie moet reën nie en dat dit op die aarde 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. En hy het weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy vrug laat uitsprei. Broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het en iemand hom bekeer, laat hy weet dat die een wat soe sonder van sy dwaalweg bekeer, 'n siel uit die dood sal red en 'n menigte sondes sal bedek. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons na U toe kan kom en kan weet, Here, dat U ons toevlug is iemalse vader wanneer vriende ons verlaat het wanneer broers en susters ons verlaat het Here kan ons altyd na u toe kyk want u bly getrou Maar tog Here dat u ons hier op aarde geplaas om na mekaar om te sien of vir mekaar te bid om mekaar te dra en help Here asseblief dat ons getrou sal wees in daardie werk wat u vir ons gegee het in daardie groot eer om die wat toterval gekom het die wat uitgeval het om hulle weer terug te bring Dier u liefde wat in ons indeer ons werk. Dankie Vader vir die week se les en vir hierdie nuwe week se les wat kom en sal u bly tot ons harte spreek. Nie opgene Here, ons help meer te word soos ons heiland. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Das is baie dankie dat julle almal saam ons ingeskakel het. Ehm um, mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Tot volgende keer. God se ryke seën.